Hi, baie welkom by ons bespreking van ons les hiersou saam met SSL. Ons kyk hierdie week na les 4: Getuies van Christus as die Messias vir 12 tot 25 Oktober. En ons is vandag by ons laaste les vir hierdie week vir Vrydag 25 Oktober vir verdere studie en vrae vir bespreking. Hierdie week se gehete teksvers was en is Johannes 3 vers 3. Jesus antwoord en sê vir hom: "Voorwaar, voorwaar sê ek vir jou As iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dis Johannes 3 vers 3. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waarmee ons so baie kon leer. Heer, seën ons ook asseblief van hierdie laaste dag se les van hierdie week waar ons steeds meer en meer van U gaan leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom. Baie dankie dat jy inskakel. Ek wil jou net weer eens soos altyd aanmoedig. Ag asseblief drukkie duim so knoppie en so kan jy ons help om hierdie bediening te versprei. Baie dankie ook vir julle gebede en ook julle bydrae. Die van u wat graag 'n eens hele bydrae wil maak, die bank besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Voordat ons na vandag vir 25 eh uh, Oktober Vrydag se les kyk, kom ons doen net gou 'n vinnige oorsig oor die week se les. Soos jy wil kan onthou, het ons Sondag gekyk na die getuienis van Johannes die doper waar hy gepraat het van die lam van God. Hy het gesê daar is die lam van God. Hy het uitdruklik gesê ek is nie die Christus nie. Hy het gesê ek is nie Elia nie, ek is nie die profeet nie. Maar toe hy Jesus sien, toe sê hy soos ons by Maandag gesien het, daar is die lam van God. Want daar nou was 'n wanbegrip gewees oor die rol van die Messias ehm um, wat die Jode gehad het en hy het kom wys, nee die die Messias sou die lam van God wees wat ook die ehm um, seremonieele wette in vervulling sou bring. Soos wat ons lees in Romeine 5 vers 6 onder andere lees ons want toe ons nog swak was het Christus op die regte tyd vir die godelose gesterwe. En dan het ons Dinsdag gekyk na die tweede disippels van Johannes. Dis nou die tweede disippels van Johannes die doper. Dit was Andreas gewees en Johannes die skrywer natuurlik van hierdie evangelie en Andreas het vir uh, uh, vir Petrus gaan roep, Simon Petrus. Ehm um, en hy het hom gesê ons het die Messias gevind en dis natuurliks wat vertaal word die Christus. En ehm uh, dis dan waar Jesus hom ook gesê het jy se van Sevas genoem word wat Petrus is. Woensdag sien ons ehm um, Filippus en Natanael. Dis waarna ons gekyk het waar ehm um, Andreas het vir Petrus geroep en hy het gesê ehm um, ons 'n Messias gevind. En Filippus het toe vir Natanael groepe gesê ons het hom gevind waarvan Moses in die Wet en ook die profete praat, Jesus van Nasaret. En natuurlik het Natanael geantwoord: "Nee, wat? 'n Nasaret daar kan aan enigiets goeds uit Nasaret uitkom?" Maar ehm um, hy het vorm net gesê doeteenfoudig, "Wel ehm um, jy sal homself moet kom sien. Kom kyk." En Donderdag het ons gekyk die getuienis van Nicodemus. En nou Nicodemus is 'n lid van die Sanhedrin van die Jodee gewees, maar hy noem Jesus Rabbi en hy erken, ehm um, Jesus se goddelike sending dat Jesus definitief van God gestuur is, want hy sê niemand kan hierdie werke doen as hulle nie van God gestuur is nie. En ehm um, hy het nog op daardie stadium getwyfel, maar Jesus het aan hom daai welbekende woorde gedeel wat ons in ons gehete teks vers kry Johannes 3 vers 3. Jesus antwoord en sê vir hom vir waar vir waar ek sê vir jou as iemand nie weer gebore word nie kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Hy sê maar hoe kan dit gebeur? En Jesus sê vir hom jy is die predikant. Jy is die leraar van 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 Israel en weet jy nie hierdie dinge nie. Maar ons sien ook later het hy wel 'n volger van Jesus geword soos ons lees in Johannes 19 vers 39. Toe Jesus begrawe is, het Nicodemus was die eerste maal in die nag na Jesus gegaan het, het ook gekom met 'n mengel van mirre en alwie van omtrent 100 pond en dan het hy gehelp met die salwing van Jesus se liggaam volgens die gebruik van die Jode gehad het. En dit bring ons dan by Vrydag, 25 Oktober. Nou Hulle vra vir verdere studie moet ons kyk na die koning van die eue bladsye 167 tot 177 en dit gaan oor Nikodemus dan is hier so ook 'n aanhaling hierso uitgeneem wat in die lesboekie gesit is nou as u nie die lesboekie het nie wil ek u aanmoedig kyk in die beskrywing van die video hieronder as u daar gaan klik op uh, waar daar sê les 4 sal sien is daar 'n skakel daar gaan u elke keer die nuwe week se les in PDF-vorm kan aflaai en dan kan u ook hierdie les saam met ons uh deurgaan. Beskikbaar vir almal. Dit sal ook op jou selfoon werk. Ehm um, maar ons gaan nie hierdie uh, aanhaling lees nie. Gaan lees dit gerus by u self. Ons gaan kyk na die vraag. En hier is drie vrae. Die eerste vraag lees Johannes die doper het gekom om die weg vir Jesus voor te berei. Hoe dink jy Hoe suksesvol was sy bediening vanuit 'n menslike perspektief? OK, kom ons kyk na die eerste gedeelte van die vraag. So alles sê hy so, hoe suksesvol was hy in sy bediening of hoe suksesvol was sy bediening vanuit 'n menslike perspektief? Wel, as jy sien wat die uiteinde was, was nie famoe gewees nie, dit was die bekendheid, beroemdheid, 'n uh, gemaklike lewe na die tyd nie, nee hy was in die tronk gegooi en hy was onthoof en dit deur 'n deur 'n vrou wat uh, te lief was vir haar sonde en nie daarvan gehou dat Johannes uitgewys het nie. So vanuit 'n menslike perspektief sal mense seker sê o nee hy was nie suksesvol gewees nie. Maar dan lees die vraag ook verder. Dit sê ook terwyl jy oor jou antwoord dink, vra jouself die volgende belangrike vraag af. Hoe definieer jy sukses met betrekking tot geestelike dinge? Nou dis 'n baie belangrike vraag. Want as 'n mens self kyk na Jesus se bediening, op die einde van die dag het al sy volgers hom verlaat en hy was alleen gewees en hy het 'n vernederende dood gesterf. So dis asof die koninkryk van God en almeisliker wys gesproke op sy kop gedraai is want is jy's hier by die kruis waar die heiligheid van God die mooiste en die duidelikste deer gekom het die lesie sê vir ons in die vernedering het die verheerliking van God gekom mag gerself met ons vertel ons wat julle dink asbief in saake hierdie eerste vraag kom ons kyk na die tweede vraag die tweede vraag lees soos volg Later het Johannes die Doper opreg getwyfel. Wat het hierdie vraag laat ontstaan en wat kan ons daaruit leer oor hoe om in ons geloof standvastig te wees? Wel, hy het getwyfel want toe hy in die tronk was, toe hulle sy disippels gestuur om mense te vra, "E uh, Here, is u die een wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag?" Dit is nogal bietjie snaaks want hy is die een wat gesê het Daar staan die lam van God. Hy het gesê hys is een onder ons wie se ryme ek nie eens waardig is om lofs te maak nie. Hy het gesê die een wat my gestuur het het gesê hy op wie die gees afkom en op hom bly dit is hy wat sou kom. En hy het nou twyfel uit terwyl hy in die tronk was. Wel, hy was 'n mens gewees soos ons. En ek is seker ehm um, hy totamatte stres gehad oor sy kondisie. Ehm um, hoewel dit wil voorkom dat Herodes half aan half na hom gekyk het om hom probeer beskerm het. Ehm um, dink ek het hy het geweet wat sy uiteindelik gaan wees. En enige mens gaan vrees daarvoor. So wat die rede is vir hierdie kan 'n mens sê twyfel? Ek weet nie. Wat hy laat vra is wie hierdie een wat sou kom. Ek kan nie vir u sê nie. Maar dat ons almal menslik is en dat ons baie keer gaan twyfel. As die grootste profeet van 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 nog altyd volgens Jesus ehm um, getwyfel het en vrae gehad het. Kan ons verwag dat ons dit ook gaan hê. Dit beteken nie ons moet ons geloof opgee want ons verstaan nie alles nie, want ons ons begryp nie alles nie. Ehm um, as ons alles sou begryp het, eh uh, wat sou daar dan gewees het om voortdurend te streef? sy al die kennis gehad het. Ehm um, ja, maar weer eens gesaats wat my in die kommentaar gedeelte onder. Hierdie vraag is nogal vir my bietjie uitdagend want ek weet nie hoekom hy hierdie twyfelin gehad het nie. Maar as jyle meer insig het of ehm um, ehm um, iets anderster kan bysei asseblief deel dit met ons weer eens in die ehm um, kommentaar hieronder. Kom ons kyk nou na les 3. In les 3 lees soos volg bespreek die gedagte van hoe iemand soos Nikodemus, 'n leier in die ware kerk, iemand wat sekerlik baie kennis gehad het, geestelik so onkundig kon gewees het oor wat werklik saak maak. Watter lesse kan ons uit hierdie situasie leer? Wow, ja, né? Nee. Soos ek gesê het, ook toe ons donderdagse les gedoen het. 'n Graad beteken nie jy is nou heiligger as iemand anderster nie. Kopkennis is nie is nie van van algehele waarde in die koninkryk van God nie. Daar is mense deur die eeue, vandag gaan mense wees wat glad nie na skoolse opleiding het nie. Sommige net die helftes van die gewone skoolloopbaan se opleiding het. Daar's kindertjies wat nog klein is wat die liefde van die Here erken, verstaan en die Here aanneem en begeer om sy disipel te wees. Weereens alho alhowel 'n mens die woord van God moet ken. Ehm um, die kennis van die Bybel se baie belangrike rol. Moet ons nie die oog verloor nie. Jy kan sonder daai kennis kan jy die regte hart hê en die Here aanneem as jou verlosser en saligmaker. Ehm um, maar al het jy al daai kennis en jou hart behoort in die Here, dit beteken daai kennis absoluut niks nie. Maar dit is belangrik om kennis op te doen, omdat daar so baie misleiding is. Ek wil net daai punt ook maak. So ja, ehm um, dit is hartseer dat dit wel die geval was en ook vandag nog die geval is. Ehm um, ek dink 'n rede daarvoor kan wees wat hulle vra watter lesse kan ons uit hierdie situasie leer. En ek dink wat ons kan leer is Ons moet versigtig wees dat godsdiens nie ons geloof word nie. Niks fout met godsdiens nie. Niks fout met organisering nie. Niks fout met die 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 tye wat ingestel is gedurende aanbidding nie. Alles is goed en dit moet daar wees. Maar as dit ons geloof word, sit ons met 'n probleem. Want wat, wat waar moet ons geloof wees? Ons geloof moet wees in 'n persoon en daardie persoon is die seun van God wat sy lewe vir ons gegee het opgestaan uit die dood die dood oorwin het nie wat se dood nie die ewige dood oorwin het opgevaar het en nou in die regterande van die Vader sit vir ons intree en spoedig gaan kom ons toe kom al dis waar ons geloof moet wees mag die Here ons genadig wees want daar's so baie maniere wat die duiwel gebruik om ons geloof op ander plekke te plaas Kom ons wees versigtig daarvoor. Baie baie dankie dat julle saam geluister het hierdie week. Et weer eens, ek weet ek sê dit oor en oor, maar dit is so belangrik. Asseblief druk die duimsknoppie. Julle gaan ons geweldig baie help. Ehm um, en gesaf met ons in die kommentaar gedeelte. Onder as julle enige vrae het, kan julle daai vrae ook vir ons hier in die kommentaar gedeelte sit. Ons webtuiste, ons Facebook bladsy en ook 'n skakel na ons ehm um, ehm um, WhatsApp groep waar hierdie in audio uh, oorgedra is waar u dit in audio kan luister op u foon op WhatsApp. Ehm uh, baie minder data. So as jy daaroor so belangstel, kyk in die beskrywing van die video hieronder. Die skakel is ook daar. Voordat ons tot sien sê julle, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les en dit wat ons kan leer oor al die getuienisse dat Jesus regtig die Messias is. Diemose Heer, sal U asbief daai ook op ons harte skryf. Gee Here dat alle twyfel wat in ons harte is, weggevat sal word. Verseker ons weer, Here, asbief van U teenwoordigheid, van U liefde, van U sorg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam geluister het hierdie week en mag julle almal 'n geseënde Sabbat hê. Tot volgende keer. God se regte seën.